Ons weet dis nie lekker om te hoor jy het TB nie, maar jy's nie alleen nie. Hierdie kort video sal jou help om jou behandeling te verstaan, hoe om sterk te bly en hoe om ander mense te beskerm. Kom ons kyk stap vir stap daarna. Jy sal oukei wees. TB word veroorsaak deur 'n kiem wat in die lug versprei. Dit affekteer hoofsaaklik die longe, maar kan ander dele ook affekteer. Enige iemand kan TB kry. Maar daar is goeie nuus. Met die regte behandeling kan TB genees word. TB versprei in toe plekke met swak lugvloei. Beskerm ander mense terwyl jy herstel. Maak vensters oop. Volg elke dag jou behandeling. Dra 'n masker as jy hoes of gebruik 'n sneusie of hoes in jou elmboog. Moenie op die grond spoeg nie. Vermy nabye kontak vir 2 tot 3 weke. Moet ook nie soen nie. Wees veral versigtig as jy saam met kinders, bejaardes of enige iemand met kroniese siektes soos diabetes woon. Laat jou huishouding gratis by jou plaaslike kliniek toets en selfs as hulle gesond voel, het hulle dalk voorkomende medisyne nodig. Volgende. Hoe lank neem behandeling en hoe om dit makliker te maak? Kom ons gesels oor jou behandeling. Dit is die belangrikste deel van die TB herstelpad. Dis baie inligting, so bly by ons. Die enigste manier om TB heeltemal te genees is om die kliniek se behandeling te volg. Vermy mutie, kruiemiddels of aanvullings, behalwe as jou gesondheidsorgwerker dit goedkeur. Dit kan dalk met jou medikasie inmeng. TB-behandeling duur gewoonlik 6 maande as die medisyne goed werk. As die TB weerstandig is, kan behandeling tussen 6 en 18 maande neem. Jou verpleegster sal jou deur die proses lei. Baie mense begin na 2 tot 3 weke beter voel en kan dan teruggaan werk of skool toe. Maar om beter te voel beteken nie die TB is verby nie. Die kieme vat langer om weg te gaan. Daarom is dit belangrik om nie jou behandeling vroeg te stop terwyl jy na jou gewone lewe terugkeer nie. Drink elke dag jou pille en jou kliniek sal in die 2de en 5de maand vir meer speekseltoetse vra om te kyk hoe jy vorder. So bly jy op die regte pad. Neem elke dag jou medikasie. Gebruik alarms of notas om jou te herinner. Hou jou pille iewers waar dit sigbaar, maar veilig is. Bære jou pille op 'n koel, droë plek, weg van kinders en hitte. Merk jou dosisse op jou kaart af. As jy sukkel om jou pille te drink, praat met die mense by jou kliniek. Hulle kan jou help om 'n oplossing te vind. As jy 'n dosis oorslaan, moenie paniekerig raak nie. As net een dosis oorgeslaan is, neem dit sodra jy onthou. As jy meer as een dosis oorgeslaan het, gaan na jou kliniek toe vir raad. Bekommerd oor die neeweffekte? Die meeste is eintlik lig en gaan binne 1 tot 2 weke weg. Dit kan insluit naarheid, hoofpyn, lighoofdigheid, diarree, oranje urine. Sommige neeweffekte kort dringende aandag. Gaan kliniek toe as jy die volgende opmerk: uitslag met blase, geel oë of vel, dowwe visie, maklike kneusing of bloeding. As iets verkeerd voel, gaan maak seker by jou kliniek. Dis altyd beter om veilig te wees. Volgende. Waarom ondersteuning te kry en hoe jou kliniek kan help. Onthou, jy is nie alleen nie. Vra 'n vriend of familielid om jou te help om jou behandeling te onthou. Jou kliniekspan kan ook help met die bestuur van TB, dikwels saam met ander toestande. Skool- of werkbriewe. Voedings- en maatskaplike ondersteuning. Geen vraag is te onbelangrik nie. Ons is hier om te help. TB-simptome kan moeilik hanteerbaar wees. Hier is 'n paar wenke om dit 'n bietjie makliker te maak. Rus wanneer jy moet en raak stadig meer aktief soos jy sterker word. Drink skoon water. Eet gereelde gesonde maaltye met vrugte en groente, suiwel soos yoghurt, melk en maas, koolhidrate soos pap of rys en proteïene van bone, soja, lensies of vleis soos lewer en hoender. Vermy te veel sout, suiker en olierige kosse. Verminder en hou op met middelmisbruik. As dit te moeilik is, vra vir ondersteuning by jou kliniek. TB-behandeling kan ook sommige voorbehoedmiddels affekteer. Vra uit oor opsies soos inspuitings of 'n IUD. Gebruik elke keer kondome en gaan kliniek toe sodra jy dink jy is swanger. As jy nog nie 'n toets vir HIV ondergaan het nie, is dit nou die tyd. TB en HIV kan veilig saam behandel word. Laastens, wat doen 'n mens as jy reis of trek? As jy reis of trek, vertel jou kliniek daarvan. Kry ekstra pille. Miskien kan 'n familielid of vriend jou help. Kry 'n oordragbrief vir langer tydperke. Neem jou kaart saam met jou. Ter afsluiting, TB kan genees word. Dink, wat is die belangrikste? Jou kinders, jou gesondheid, jou toekoms? Dit is wat jou aan die gang hou. Elke pil bring jou nader aan volle herstel. Jy kan. Dankie dat jy gekyk het. TB kan genees word. Jy is nie alleen nie en jy kan.